Kom ons word stil voor die Here. Ons Vader, baie dankie dat U ons deur die venster sien en sien wat ons alles verkeerd sê en dink en doen. En dankie dat U wag dat ons kom sê ons is jammer. Maar Here, dankie vir U groot genade dat U nog voor ons jammer gesê het, alreeds vir ons sondes betaal het. En dat ons vergewe is, rein is. Here, en help ons ook om mense wat teenoor ons gesondig het, nie te wag dat hulle kom bely nie, maar om ook hulle foute en verkeerdhede teenoor ons, seer teenoor ons, te vergewe. Here, soos wat U dit met ons gedoen het, wil ons dit ook aan ons medemens doen. En dankie dat ons nou na U woord kan luister en dat ons weet, U met ons wil praat. Deur die eeuwe woord, wat skerper as 'n tweesnydende swaard is, en wat vir ons wysheid leer, om gelukkig te wees. Praat met ons, Here. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Liewe koningskind, wat is die groot geheim vir geluk in die lewe? Ons almal streef na geluk, streef na vrede. Maar die gejaag van die lewe maak dat ons vreugde mis, maak dat ons nie regtig gelukkig is nie. Dit straal nie uit ons uit nie. Ons onsekerhede in die lewe maak dat ons vaskyk aan baie goeders wat ons geluk steel. Al die veranderinge in die lewe maak dat ek bekommerd is en onseker is. En dat ek nie daai volkome vreugde beleef. Wanneer in jou lewe het jy al regtig gelukkig gewees? Was dit net 'n ietsie op 'n tyd, 'n sky in the pie, so een dag, of is geluk en vreugde iets wat blywend moet wees? Of is dit iets wat kom so af en toe en dan verdwyn? Ons is gedurig op soek na geluk en vrede. Ons koop nuwe karre want 'n kar gaan my gelukkiger maak, nee. Of ons koop nuwe goeders, nuwe klere, ons dink dat nuwe goed ons gelukkig sal maak. Ons probeer meer geld in die hande kry, want dan sal ek gelukkig. As ek net dit kan kry, dan sal dit dan baie lekker wees. Ons soek veiligheid, want ons is onseker. Ons bou vir ons hoë mure en ons sekuriteitsheininge en ons diep binne in ons het ons nie werklik vrede nie. Kyk maar in die malls, kyk maar in die strate, hoeveel mense is daar wat jy kan sien, so skouers hang jou skouers dalk. Is jy 'n gelukkige mens? Kan ander mense sê, jy was nou regtig iemand wat gelukkig was? En ons word verlei, deur allerlei advertensies, want as ek dit het, dan sal ek gelukkig wees. Deur vriende wat lyk asof hulle gelukkig is, en dan wil ons ook so wees soos hulle, deur tydskrifte, deur video's, deur die gees van ons tyd. Maar dit is 'n eeuwe probleem, en dis waaroor die Bybel met ons praat, om God wil hê dat ons moet vreugde in oorvloed hê. Ons kry dit 'n paar plekke in die Bybel. En dan op 'n ander plek in Johannes 15 praat hy van volkome blydskap, wat ek wil hê julle moet wees. Soos wat ons kinders gelukkig wil sien, soveel te meer wil die Here sien dat ons gelukkige mense is. En 'n gelukkige mens straal uit hom uit haar uit. Ons ken party sulke mense. Maar ek wil vanmôre daar langs jou kom sit en ek wil jou in die oë kyk. En ek wil vir jou vra, hoe gelukkig is jy regtig? Op 'n skaal van 0 tot 10. Ek wil jou vra, wanneer in jou lewe het jy regtig geluk en blydskap belewe? En hoe kry mens dit?
Die gemeente in Kolosse was 'n gemeente wat 'n jong gemeente was, wat baie mense gehad het, wat allerlei vrae gehad het oor Jesus, 'n vraag gehad het oor al die gode wat daar was, en oor die lewe van daai tyd, en hulle was nie gelukkig nie. Paulus praat met hulle hier oor al hulle redenasies en goeders, maar dat hulle nie regtig geluk en vreugde geken het. En ek wil hê dat ons vandag lees uit die Bybel, dat die Here vir ons leer, wat is die geheim van ware geluk, wat blywende geluk is. Kom ons lees in Kolossense 2 vers 1 tot 10. Maar ek wil by vers 6 en 7 wil ek graag vashou, en ek ook vers 10 is eintlik so herhaling van die hele 10 verse. Ek wil hê julle moet weet hoe sterk ek my beywer vir julle en vir die gelowiges in Laodicea, en vir al die ander wat my ook nog nie persoonlik gesien het nie. My doel daarmee is dat hulle bemoedig moet word. Hulle moet met liefde aan mekaar verbind wees, saamstrewe na diep en volledige insig, sodat hulle die geheimenisse kan ken. Die geheimenis is Christus, en in hom is die verborgde skatte van wysheid en kennis te vind. Ek beklemtoon dit, sodat niemand julle met valse redenasies sal mislei nie. Al is ek nou persoonlik nie daar by julle nie, as ek tog die Gees by julle, en as ek bly om te sien dat julle die goeie orde handhaaf, en dat julle geloof in Christus stewig vas staan. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, en nou kom die opdrag, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel, en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Pas op dat niemand julle van hom al wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dis die ding wat berus oor oorleweringe van mense, op wettiese godsdienstige reëls, en nie op Christus nie. In hom, in Jesus, is die volle wese van God beliggaam, en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor elke mag en gesag. Tot sover. Wat hoor jy? Wat sê die Here vir jou vandag? Die enigste geheim vir ware geluk is om in een gevleg met Jesus te bly lewe. Kom ons kyk weer na die teksvers, en ek gaan hom die hele tyd ophou. Ek gaan veral oor die werkwoorde daarvan sommer net weer praat, en laat ons dit diep oordink en onsself ondersoek. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. Moet julle in hom gewortel en op hom gebou wees. Vas in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Kom ons vat net daai eerste sinnetjie. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het. Onthou jy die dag toe jy die Here Jesus aangeneem het? Was daar so 'n dag wat jy gesê het, Here, ek neem jy aan as my koning en my verlosser? En jy daai dag onthou, daai tyd in jou lewe onthou. Onthou jy hoe daar 'n vreugde in jou hart ontstaan het? 'n blydskap.
Ek is 'n kind van die Vader. Ek is 'n koningskind. Ek is verlos. Kan jy onthou hoe jy graag met ander wou gepraat en gesê het, die Here leef nou in my hart. Ek het hom aangeneem. En hoe jy oorgeloop het van blydskap. Kan jy onthou hoe jy anders begin bid het? En hoe jy gesien het hoe jou gebede verhoor word. Nie altyd dadelik nie, maar op 'n wonderlike manier. En hoe jou lewe begin het en jy al hoe nader in die Here begin leef het. Kan jy dit onthou? Julle lyk so bot. Dit lyk nie of julle by my is. Ek wil eintlik by elkeen van julle gaan sit en by jou hoor, hoe was jou lewe toe jy die Here aangeneem het? Maar soos Petrus wat op die water geloop het terwyl hy vir die Here gekyk het dit goed gegaan met jou, maar toe Petrus wegkyk van die Here in die groot branders sien, toe begin hy sink. So dit ons mag gebeur in ons lewens ook, nee, ons kyk weg van dit wat met ons gebeur het, die Here wat ons aangeneem het, en ons begin na mooi klere kyk, en ons kyk na mooi karre, en ons kyk na ander goeders in die lewe, en ons soek meer geld, en ons soek meer dit, en dan skielik sien ons dat hierdie opgewondenheid, hierdie sekerheid wat ons gehad, hierdie blydskap wat ons gehad het, ons hom aangeneem het, sien ons het vervaag. En begin ons stadig, maar seker wegsink. Die geheim van ware vreugde lê daarin om in een gevleg met Jesus te lewe wat ek aangeneem het en in die geloof in my hart vashou. Aangesien julle dan die Here aangeneem het. Wat beteken die woordjie aangeneem? Dit beteken om hom deel te maak van jou lewe. Ek neem hom aan soos wat ouers wat nie 'n kind het nie, 'n kind aanneem en daai kind deel maak van hulle lewe. En altyd oor hom of haar besorg is. Om Christus aan te neem beteken dit ek hou vir hom by my. Dan staan daar, moet julle in verbondenheid met hom lewe. Dis eintlik 'n woord wat ons nie ken nie, maar ons kan dit vertaal met in een gevleg met hom lewe. Het julle al gesien hoe lyk 'n vlegsel? Dis net wonderlik, né? Hoe 'n vlegsel mooi is. En wanneer 'n mens in een gevleg is met die Here, ek en hom en hy en my, dan verander my lewe. Dan is daar sy krag, 'n misterieuse krag en sy wysheid, en praat hy van sy kennis wat hy vir ons gee, wat die lewe vir ons net anders maak. Maar as ek my oë weghou van Jesus en ek my verbondenheid met hom verloor, dan verdwyn dit. Om die Here aan te neem beteken nie ek bid vir môre en ek bid vanaand. Beteken die Griekse woord peripateo, julle hoef dit nie te onthou nie, beteken eintlik om in sy voetspore te loop, om toe te laat om voor my te loop elke dag en absoluut te loop waar hy loop en te dink waar hy dink en te doen waar hy doen. En te vra wat sou Jesus doen in hierdie lewe? Maar die vraag vandag is, was daar al 'n dag wat jy hom aangeneem het? Wat jy gesê het, Here, ek is nie meer koning van my lewe nie. U moet op die troon van my lewe kom sit. Het dit al gebeur? Ek gaan graag met jou daaroor praat en hoor hoe dit vir jou gevoel en of hy nog steeds op die troon van jou lewe is. En dan die volgende fase. Jy moet in hom gewortel wees. Hoor nou net, behalwe dat hy die woord verbondenheid gebruik hy die volgende woord net om sy argument vir ons duideliker te maak, om in hom gewortel te wees. Nou kom ons dink 'n bietjie aan
wortels. Het julle al gesien hoe bome se wortels deur grond, deur klippe, deur moeilike oppervlak of moeilike grond net absoluut aanhou soek tot hy water het, en as hy daar in die water gekom het, dan het hy gekry wat hy lewe. Ons was nou in die Wildtuin, en dit was nogal interessant om te sien, daar waar die rivier so gespoel het, en die walle so oorgespoel het, en kan jy sien hoe die bome se wortels onder die grond gegroei het tot in die rivier. Dis eintlik ongelooflik mooi om te sien hoe daai bome se wortels deur die harde grond gesoek het tot hulle daai water gekry het. Om in hom gewortel te wees, beteken om te sê, ek soek U, o God, ek dors na U. Ek wil net in U bly, ek wil by U my lewensaar vind, wat vir my water gee, wat vir my kos gee, wat vir my alles gee, dat ek sterk kan staan in hierdie lewe. Om ons wortels in Christus te hê, beteken nie dat ek kan met die wortels los deur die res van die dag nie, maar net so af en toe weer te dink aan Jesus en hom te soek. 'n Wortel bly daar by die water. Anders te vrek hy. Anders te gaan hy dood. As ek nie in Jesus gewortel is, dan verloor ek wat Jesus vir my wil gee. Dis nie 'n onderbrekende verhouding nie, dis 'n ononderbrekende verhouding met die Here Jesus. Elke sekond van die dag is ek in hom gewortel. My vraag is jy in hom gewortel? Is jy dag en nag bewus? Het jy al wakker geword van 'n droom wat jy besef, ek het nou in my droom het ek met die Here gepraat? Dan weet jy, hy is diep in jou lewe. Of is jy nie so in hom gewortel? Waar staan jy? Want dis 'n opdrag. Jy moet in hom gewortel wees, op hom gebou wees. Hulle gebruik eintlik die Bybel gebruik die woord van Jesus moet die hoeksteen van die fondasie van my lewe wees. Ek moet my hele lewe moet vas staan op hom as my fondament. En ek moet nie 'n oomblik van hy fondament af weeg nie. Wat sê daai woorde van die Here Jesus? 'n dwaase man bou sy huis op die sand, maar 'n wyse man, 'n wyse mens bou sy huis op 'n rots. En Jesus sê hy is daai rots waarop 'n mens jou lewe moet bou. Kan jy agterkom hoe hy vir hierdie gelowiges en vir ons die een na die ander woord gee, werkwoord, om vir ons te sê, hoorie, behalwe dat jy in hom verbonde moet wees, moet jy in hom gewortel wees, moet jy op hom gebou wees. Dis elke keer asof hy vir ons as gelowiges wil sê, moenie jou laat mislei deur met redenasies van wat ook al. Glo net in die Here Jesus. In hom is daar 'n misteriese krag, misterieuse wysheid, is daar alles wat ons nodig, is daar gebedsverhorings. Ons staan daar, julle moet vas wees in die geloof, soos julle geleer is. Moenie jou geloof verwaarloos nie. Moenie dink dat daar ander goeders in die lewe is wat belangriker is as die Here Jesus. Ons is van kleins af geleer dat die Here Jesus is die Alfa en die Omega. En om vas in die geloof te wees is om te glo, hy het opgestaan, hy het sy gees uitgestort in my,
en hy lewe binne in my. Ek moet daai geloof vas, ek moet nie twyfel daaraan nie. Vas staan in die geloof, dat ek beteken dat ek Jesus sal vertrou met alles. Ek hoor gister slegte nuus van die dokters, maar vandag en elke dag vorentoe sal ek Jesus vertrou. Ek verloor my werk, maar ek weet, Here, U sal vir my sorg. Ek kry skade wat vir my baie sleg is, maar ek weet, dis alles beproewings van die lewe waarin ek gelouter word om my geloof te toets. Lees ons in Jakobus 1 en in 1 Petrus 1. Alles in hierdie lewe, die swaar goeders, om ons geloof te toets. Om vas te bly in die geloof. Beteken dat ek nie eers moet kans gee vir twyfel. Nie eers begin met allerlei twyfel vra nie. Die Here Jesus het gesê, julle moet word soos kinders, glo soos 'n kind. Vertrou soos 'n kind. Moenie jou vertroue op hom verloor nie, want dan verloor jy jou blydskap, jy verloor jou beskerming, jy verloor gebedsverhorings, jy verloor eintlik die vreugde en die doel van jou lewe, dat die Here jou geluk wil wees. En dan die ander, dan sê hy, en julle moet met dankbaarheid vervul wees. Wat beteken dankbaarheid vervul? Vervul beteken, ek moet vol wees van dankbaarheid oor alles wat die Here vir my gedoen het nog voor ek gebore is. Het jy al 'n dankbare mens gesien wat 'n ongelukkige mens is? Jy kan nie dankbaar wees en ongelukkig wees. Dankbaarheid vat alle ongeluk van jou af weg. Die oomblik as ek vergeet van wat het die Here alles vir my gegee, wat beplan hy alles vir my en wat hy droom oor my eendag saam met hom in die hemel is en wat hy betaal het vir my sondes, dan kan ek nie anders. So dankbaarheid vervul beteken dan moet nie 'n oomblik in my lewe wees wat ek my dankbaarheid verloor nie. Dankbaarheid is die bron van ware geluk. Uit dankbaarheid vir wat die Here vir my gedoen het, vloei ware geluk. Is dankbaarheid 'n karaktereienskap of is dit maar iets wat ek moet doen? Nee, die Here wil hê dit moet deel van my karakter wees. Ek moet dankbaar wees. En ek moet my dank uitspreek. En ek moet my dank lewe. 'n Dankbare mens is 'n gelukkige mens. Kom ons vat saam. Dink weer terug aan die tyd toe jy hom aangeneem het. Dink daaraan oor hoe verbondenheid en in eengevlegtheid jy al met hom geleef het. Dink daaraan of jy gewortel is en gebou is op die Here. Dink daaraan of jou geloof vas bly staan. Of ontstel die nuus jou en die politiek jou. Dink daaraan of jy met dankbaarheid vervul is. Waar die hart van vol is, loop 'n lewe van oor. En mag die Here gee dat ons hierdie moeds in ons lewe, dat ons dit weer sal terugkry en dat ons weer daai ware vreugde sal hê en dat ons soos 'n kind in die Here se teenwoordigheid sal lewe. Want toe ek hom aangeneem het ek 'n kind van hom geword. En gee hy om vir ons en wil hy ons graag gelukkig sien. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat U ons geskep het met 'n doel en dat U wil hê dat ons moet vir U vreugde bring deur ons verbondenheid met U. Dankie Here Jesus dat U altyd daar is. Maar maak ons bewus daarvan dat U nie 'n oomblik uit ons gedagtes wil wees nie. Hoe dink ek aan wat, Here, dat U altyd in my gedagtes sal wees, omdat ek in verbondenheid met U lewe, in een gevleg met U lewe en
gewortel is in U en gebou is op U. Here, help ons. Maar so bid ons dan ook vir ons gemeente. Gemeente waar ons nou is, Lydenburg Suid, wat biddend is vir 'n leraar wat U vir ons bedoel het. Here, ons bid vir die kerkraad om wysheid te kry. Wie is die man of vrou wat U vir ons wil gee? Here, ons wag op U en ons vertrou op U. Ons bid vanmôre vir mense wat in krisisse is, om vas in die geloof by U te bly en te vertrou, ongeag wat ook al gebeur. Maar om met dankbaarheid vervul te wees oor elke dingetjie. Want ons weet alles gebeur ten goeie, om ons meer en meer soos Jesus te laat lyk. Here, dankie dat ons kan bid vir ons land. Ons bid vir wysheid, Here, vir die politici. Ons bid dat U die vlaag van misdaad sal stop. Here, net U kan deur die Gees mense berou in hulle harte bring en breek. Ons bid, Here, dat U die leuns sal stop. Ons bid sommer net dat U ons land weer sal omkeer na 'n land wat U dien en wat U, Here Jesus, hoog ag en aan U gehoorsaam sal wees. Here, ons bid groot want ons weet U is groot en ons wag daarop. Seën ons dan nou, Here, dat ons 'n seën vir U sal wees. Ons bid hierdie gebed in die naam van Jesus. Amen.